Goeie rentmeesterskap gaan daaroor dat ek myself getrou bewys met die gawes, die talente en die hulpbronne wat die Here my gegee het. En dat ek hulle getrou sal aanwend soos die Here van my verwag. Hier is die ding. Elke een van ons het gawes. Elke een van ons het talente en elke een van ons het hulpbronne, resources wat verskil van mekaar. Wat saak maak, is nie hoe my talente met joune vergelyk of dalk om te kyk wie meer of minder as ek het nie. Nee, wat saak maak, is dat ek myself sal aanwend soos die Here my beveel het, dat ek werklik sigbaar my lewe sal leef as 'n blessing vir ander mense sodat God verheerlik word. As jy ernstig is daaroor om as goeie rentmeester God met jou hele lewe te dien, vra jouself hierdie drie vrae. Eerstens, wat is die gawes, talente en hulpbronne wat God aan my toevertrou het? Tweedens, is ek 'n goeie rentmeester daarvan? En derdens, wend ek dit werklik aan tot sy eer en om sy koninkryk uit te brei? Ons grootste doel moet wees om eendag deur Jesus verwelkom te word in die hemel met hierdie woorde wat hy in Matteus 25 vers 23 sê: "Mooi so, goeie en getroue dienskneg. Oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou Heer." Die Here seën jou.